My twee blonde kop dogtertjies het met kanker groot geword. My man Fani is in 2008 gediagnoseer met kolonkanker toe hy 36 was. Na sy dood het hulle my leermeesters geword, my ankers. Waar meeste mense dink dat so iets ingrypend jou lewe verander, dit is inderdaad so, maar dit is nie net altyd ten slegste nie. Ek dink daar's goeie dinge wat ook daar uitkom en dit is jou keuse hoe jy dit benader. Ek onthou die begin van November maand op 'n wingerd in die Kaap. Jy het gestaan in die bas van 'n koelteboom, ek was te bang om met jou te praat. Soos die son wegsak en het skemer word en jy saggies aan my raak. En die maan raak vol en my hart loop oor van die butterflies in die Kaap. Net soos die wind. Dieselfde yster wat in sy are was, vloei ook in hulle. Ek is bevoorreg om mini-replikas van hom te hê, om my elke dag te herinner dat selfs wanneer kanker jou deur die hel sit, jy en jou gesin sterker aan die kant kan uitkom.